Bible Keys University. Hierdie is jou go-to keuse. Hoekom? Jy wil 'n pastoor word of 'n evangelis of 'n sendeling of die woord net vir mense oopbreek of dalk weet hoe maak 'n mens om 'n duiwel uit te dryf. Jy wil graag 'n beraader word. By Bible Keys University gaan ons jou toerus om in die sendingveld, in die evangelisasieveld, om in die pastoorsveld, om in die bediening vir die Here te werk. Dalk net in jou gemeente vir die Here te werk of 'n gemeente te gaan plant of om in die sendingveld by honderde plekke moontlikhede te hê om te gaan werk vir die koning van alle konings. Gaan ons jou orden? Ja, wanneer jy kwalifiseer, wanneer jy jou studies voltooi het en wanneer ons voel jy's gereed, dan kan jy selfs georden word by Bible Keys University. Soos ja, soos ek gesê het, 'n evangelis, dalk 'n leraar, dalk 'n profeet, dalk 'n beraader en of 'n sendeling. Dis alles dinge wat jy by Bible Keys University gaan leer. Mense het jou nodig. Die wêreld het jou nodig. God het jou nodig. Want die woord van die Here sê: "Gaan heen, maak disippels van al die nasies. Doop hulle, leer hulle om al hierdie dinge te onderhou." Weet jy, vriende, jy het nodig om jouself toe te rus. Daar's baie dinge wat 'n mens kan doen om baat te vind of om gewin, om iets te wen, om geld te maak. Maar daar's een ding wat wys is en dis om siele te wen vir die koning van alle konings. Nou ja, kyk na die nommer op hierdie skerm, WhatsApp vir my die woord inligtingsblad, dan stuur ek vir jou al die inligting wat jy nodig het. Jy kan ook na die tyd, nadat jy die inligtingsblad deurgegaan het, vrymoedigheid neem vir enige vrae op WhatsApp op daardie nommer en ons kommunikeer graag met jou. Die registrasiefooi is maar 'n skamele klein bietjie geld, dis maar R100 en daarna vul jy al die vorms wat jy nodig het om in te vul, sommer op jou selfoon, en ons is almal gewoond om 'n WhatsApp te stuur of om op die selfoon te tik. Dit gaan jy alles, die hele aansoekvorm vul jy net op die selfoon in. Ons is ook gekonnekteer aan Souls for Jesus. Nou ja, Souls for Jesus netwerk is 'n netwerk wat ons toelaat om jou te orden, maar ook verder te gaan om jou te geregistreer te kry by Binnelandse Sake sodat jy kan huwelike bevestig, om 'n huweliksbevestiger te word. Ons is nie SAQA geakkrediteer nie, maar wel werk ons deur Souls for Jesus om jou by Binnelandse Sake te registreer. Was Jesus geakkrediteer? Nee, ook nie sy disippels nie, maar hulle het 'n verskil gemaak. Akkreditasie help vir jou by SAQA akkreditasie help vir jou om by die regering erken te word. Maar hierdie Bybelskool gaan vir jou erkenning in die hemel gee, want jy gaan siele vir die koning van alle konings wen. 'n 3 jaar kursus. In sekere omstandighede sal jy dit selfs vinniger as 3 jaar kan klaarmaak. Ons beveel dit glad nie aan nie. Ons aanbeveling is dat jy rustig saam met die 3 jaar dit voltooi sodat jy stadig maar seker die woord wat in jou lewe belê gaan word kan indrink. Soos ek net nou maar gesê het, jy gaan leer van die pastorale, jy gaan leer van evangelisties, jy gaan leer hoe om jou Bybel beter te verstaan. Jy gaan leer hoe om die Bybel te bestudeer en vele, vele meer. Nou ja, wat is daar meer om te sê? Dit is jou beurt om nou aansoek te doen, om daardie WhatsApp te stuur, om nie uit te stel nie. Daar is nie formele eksamens wat ons gaan skryf nie, maar daar's werkopdragte, want dit is 'n praktiese kursus. En ons het ook familiepakkette beskikbaar. As jy twee in die familie is, dan gaan dit vir jou definitief goedkoper uitwerk vir jou tweede familielid. Nadat jy registreer het, nadat jy daai kort aansoekvorm voltooi het, op jou selfoon dit ingetik het, die send knoppie gedruk het, gaan jy 'n studentennommer kry en dan begin jy swat. As jy iemand wil borg, miskien sê jy ek wil nie net swat nie, ek wil ook iemand borg, dan WhatsApp jy na hierdie selfde nommer vir my die woord borg en jy stel iemand in staat om te studeer. Dit laat my dink aan daardie persoon aan wie die Here die talente gegee het en die een het dit gaan wegsteek en die Here sê vir hom, jy moes dit by die geldwisselaars gesit het sodat ek by my koms dit wat ek jou gegee het met rente terug kon verkry. Nou ja, as jy wil belê, dan is dit nou jou kans om te belê. WhatsApp vir my die woord na daardie nommer, die woord borg, En ons sal vir jou die nodige inligting gee sodat jy iemand kan help wat dalk nie daardie maandelikse fooi het nie om te studeer nie. Ek hoor graag van jou. Ek kyk uit om van jou te hoor. Kan nie wag nie. Vat nou jou selfoon en WhatsApp vir ons inskrywingsvorm. Bye.